Moeder, kyk die kleintjies. Hier staan reg by die kar. Kom reg op die kar af. Kom die kant toe. Die kleintjies ook af nie. Kijk hoe krap is die kop daar in die boom, daar achter. Ek wil nou maar sy kind wat daar. Moet die kant gaan, dan sy.